I'll be honest, is one of my big concerns. Oh, this is also one of my big concerns. Nie eens beerdkrag, Konyneke Meyer en Skalk Burger se geesdrif temp vir die All Black toets wat die naweek op hulle wag nie. So the question is All Black. Meyer het gesê, hoewel hy in die algemeen versigtig is om kapteinskap uit te deel, was Burger 'n maklike keuse. Die plan was altyd, ek het baie daaroor gedink, moet 'n mens nie nou as John dalk nie gereg wees nie en Victor kan ook 'n seering kry, moet 'n mens nie nou 'n kaptein aanstel nie. Maar ek is 'n ongelooflike passievolle Suid-Afrikaner en Springbok afrigter en Springbok fan vir daai doeleindes en mens wil nooit die kapteinskap goed maak nie. Ek dink daar's 867 spelers wat al die Springbok trui gedra het, baie min is oor 100 jaar en net 55 kapteins. So ek wil nie net sommer kapteinskap links en regs uitdeel nie. So dit was 'n maklike besluit op die einde. Ek dink so Skalk het die kapteinskap oorgevat toe Victor vroeg af is in 'n baie moeilike omstandighede en hy bring 'n tipe van 'n kalmheid oor die span. Hy lei deur voorbeeld. Ek sal moet die Engelse woord daarin gooi. Hy's 'n uit en uit 'n warrior. Wat hy goed doen is hy omdat hy so ontspanne is en goed voorwester en goed hou hy die hele span kalm. Ek dink Saterdag ons het nodig het in die All Blacks as die een span wat ek wil nie hoef te motiveer nie. Span is gewoonlik oorgemotiveer. So Skalk binne rustigheid. Almal het respek vir Skalk en hoe hy teruggekom het, die geestelike gehardheid wat hy gewys het. En weens inspirasie vir my en die span dat 'n mens nooit jou drome moet afskryf nie. Enigiets kan waar word. En ek dink 'n trotse leier vir sy landtog en 'n regte gewilde keuse. En vir Burger was dit 'n jarelange droom wat waar geword het. As mens daar op die grasveld gespeel het in die Kaap, is nat in die winter en is modder, dan het jy self ingeleef dat dit is 'n toets teen die All Blacks. So om kaptein te wees is wanneer die cherry op die koek. Maar jy weet, ek sommer geen illusie dat jy weet dit is 'n bietjie ekstra druk. En daarom ek en ons het 'n paar ervare manne in die span en mense lei nooit 'n span alleen nie. Het jy lei dit met jou pelle om jou senior spelers. Ek is die een wat die mantel dra, maar die hele span se verantwoordelikheid om goed te speel hierdie naweek is uit die aard van die saak 'n groot eer en dit is 'n droom wat waar geword het.